Goeiemôre op hierdie Dinsdagoggend. Ons is in Heilige Week en ons gaan vandag stil staan by Jesus op die Olyfberg. Ons het vandag het goed gedink om net hierdie gebed te gesels en nie enige video by te sit nie. So ek wil jou uitnooi om sommer rustig iewers te gaan sit. Want ons gaan vanoggend sommer so saam onsself binne in die teks plaas. En saam bid. Wil jy nie nou ook 'n moment vat om net God uit te nooi om jou op 'n spesiale manier in vandag se gebed te ontmoet nie? Ons spandeer vandag tyd in Matteus 24 en 25 en ek gaan ons so deur die teks gesels. Dit is te veel om net so deur te lees, so wil jy net saam met my dit beleef vandag en miskien dan na die tyd die teks self tyd inspandeer nie. Nou jy sal onthou, as jy jouself deel van die disipelgroep wil maak, wat het hulle als deur gegaan die afgelope ruk? Hulle is natuurlik besig om 'n rabbi te volg. Hulle is in afwagting vir die Messias wat hulle gaan red. Hulle is in die Joodse groep wat wag vir hierdie Messias wat vir jare al beloof is. En ek wonder hoe sou dit wees om 'n disipel te gewees het en Jesus het nou net deur 'n eenvoudige donkie in Jerusalem ingery. Jerusalem moet teen baie besig wees. Dit is Paasweek. Donderdag aand begin die slag van die Paaslam. En hierdie fees begin dan, kan jy jouself die woelery in Jerusalem voorstel? Jesus en sy disippels bevind hulle nou tans daar. Gister het Jesus 'n paar tafels omgegooi en was hulle in die tempel en Jesus het 'n paar dinge gesê oor mense wat miskien die huis van gebed misbruik. Ek wonder hoe sou dit wees om 'n disippel te wees in hierdie tyd? Wat sou in die disippels se binneste aangaan? Sou jy wonder of Jesus nou op 'n manier engele gaan roep en oorwinning gaan bring? Wonder jy dalk steeds in jou hart of Jesus die Messias is en hoe gaan julle Paasfees vier hierdie jaar? Ons sluit aan by die storie wat hulle sê. Toe het Jesus van die disippel van die tempel af weggegaan en sy disippels nader en sy disippels het nader gekom en sy aandag op die tempelgeboue gevestig. Maar hy het hulle geantwoord, julle sien al hierdie dinge, dit verseker ek julle, hier sal nie een klop op die ander oorbly nie. Alles sal afgebreek word. Nadat Jesus op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels elkeen na hom toe en vra, sê vir ons, wanneer sal hierdie dinge gebeur en wat sal die teken van die koms en van die einde van die wêreld wees? Kom ons staan vir 'n rukkie daar stil. Kan jy jouself indink as 'n disipel, Jesus het nou net vir jou gesê, hierdie heilige stad, hierdie tempel gaan niks van oorbly nie. Is dit oorlog wat kom? Is dit nie? Is dit die einde van die wêreld en in hierdie verwardheid miskien of hoop kom die disippels na Jesus toe in hierdie wonderlike tuin op die Olyfberg. 'n Intieme groep mense wat dan vir Jesus vra, Jesus, vertel ons dan nou wat gaan aan hierdie einde van die tyd gebeur? Hoe sal ons nou weet, is dit nou die einde van die tyd? Is 2 dae voor Paasfees. En dan begin Jesus vir hulle vertel dat hulle moet wakker wees. Die teks wat dan volg is Jesus wat dan sê, hier kom 'n tyd wat gaan swaar wees, maar die seun van die mens gaan kom. En ook 'n wederkoms is op pad. Jesus hou aan om te sê, dat ons moet waaksaam wees, omdat ons nie weet watter dag die Here kom nie. Kan jy jouself indink om op hierdie berg saam met Jesus en sy disippels te sit? Miskien ken jy olyfbome, hierdie ongelooflike oerbome wat vir jare en jare leef. Wat miskien skadu bied.
Hoe zou dit wees, wat sy vraag sou jy wou bring voor Jesus as 'n disipel? Jesus wys vir ons, hoe werk hierdie eindtye tog? En Jesus in Jesus styl gee nie noodwendige reguit antwoord nie, maar hy vertel 'n paar stories. Jesus begin dan om 'n storie te vertel van hierdie 10 meisies, wat olie in hulle lampies gehad het, en partij van hulle se lampies het se olie het uitgehardloop, en toe het hulle die bruidegom gemis. En Jesus vertel dan verder 'n storie van hierdie minstukke wat uitgedeel word aan mense. Een kry 1 en een kry 2 en een kry 10 en een is te bang om te woeker met sy minstuk en een woeker sommer baie en die ander een sit net het vir bietjie rente weg. En so maak Jesus hierdie verbeelding oop van ons is voor iets voorgegee en ons weet nie wanneer die seën weer gaan kom nie. En Jesus gebruik weer hierdie woorde, waak dan, omdat jylle nie weet op wat er dag en uur dit sal gebeur nie. Terwyl jylle so onder die bome sit, begin Jesus dan praat oor 'n oordeelsdag. En Jesus sê, daar was skape en bokke. En aan die een kant is die skape en die ander kant sal die bokke staan. En dan sal hy sê, aan die een kant, die wat dan saam in die koninkryk ingaan is dit, die wat dan vir die geringstes kos gegee het, water gegee het, klere gegee het. En so sal die skeiding gebeur. En dan sê Jesus, maar die wat die wil van God doen, hulle sal die ewige lewe ontvang. En nadat Jesus oor al hierdie dinge klaar gepraat het, het hy vir sy disippels gesê, julle weet dat dit oor 2 dae Paasfees is. Dan word die seun van die mens oorgelewer om gekruisig te word. Hoe sou dit wees om hierdie boodskap te ontvang? Om die een wat jy volg, te hoor dat hy gaan gekruisig word. Vandag spandeer ons die dag met 'n bewustheid van 'n rabbi, wat miskien nie helemaal verstaan word deur sy volgelinge nie, en van volgelinge wat met 'n hoop en vraag die rabbi volg. 2 dae voor die kruisiging. Ek wil jou uitnooi om Matteus 24 en 25 ook stadig deur te lees. Maar as jy wil, kan jy dalk nog 'n rukkie in die tuin sit, daar op die Olyfberg. Wat sou jy vir Jesus gevra het? Miskien wat sou dit wees wat Jesus vir jou wou sê? Amen.